Hallo, hallo. Welkom bij Sarita's Creations. Vandaag gaan onze pot proberen, een plastic pot, proberen dat lijkt zoals een oude cementpot. Ik heb hier de somme uit deze pot. Ik heb hem gekoopt, denk ik, bij Makro, als ik het niet meer zit. So, en onder het sy gate is toe, so ek moet nou eers sy gate boor. Want ek wil nie na die tyd as ek hom geverf het, dan eers al daai goeders doen nie. So, is my boor. Asseblief nie julle vingers verloor nie. Dan het ek hierdie stengsel gekry. Ek kyk, hy is nou al een bietjie oud. Daar is sy moorkant. So ek gaan hierdie stengsel hierbo sit. Moes maak so. So. Ja. So ek het gedink ek gaan hom so reg in die rondte doen met texture paste of ek gaan koolstof adhesief gebruik. Die pot is nogal redelijk stevig, so ek twyfel of hy gaan buig of iets. So terwyl ons nou wacht vir hierdie en ontdrukte bos vir ons kan aangaan, dink ek moet ons maar probeer. Die idee wat ek wil hee is, hy moet grof wees, nee, want die cementpot is grof. So ek gaan acrylic textured paste gebruik van Dala. En dit werk baie lekker. Ek het nog nooit op die pot probeer nie, so ons gaan dit nou vandag probeer. Ek wil net so'n bietjie textuur aan die pot sit, want hy is vir my baie glad, weet. En die cementpot is mos nie glad nie. En dis hoe dit lyk. Net so hier en daar een blotsjiekie of he, om daar effect te kry van die cement idee. Koue dagje van haar dag. Het ek nou die pot nou klaar gedoen met die textured paste en ek het textured paste en hierdie het ek gedoen met die wat nou mense nou weer sorry, kon is het hier sit. Dis hoe hy lyk nou, die bietjie textuur. Ja, sien julle. En wat ek toe nou gedoen het, is ek het daarna het ek hom oorgegaan met grip seal. Met grip seal weet ek gaan die, jy kan op my krap kyk of die goed kom nie af nie. Grip seal hou om dat hy daar so is, so hierdie pot kan nou in wind en weer staan. Ek kan nie dink dat die verf van afkom nie. Grip seal is seker my beste maatjie. So ja, vandag gaan ons hierdie pot ons nou die cement verf. Ja. Wish me luck, ek gaan dit try, ons gaan sien hoe kom dit uit. Maar bear with me, 90% van die tyd mission ek en ek speel. Maar eventually kom hy uit dan soos wat ek wil hê moet lyk so. Ja. Ek gaan hom verf met Choco se stone wash. Die onderste, die hele pot, gaan ons nou verf met die stone wash. En dan gaan ons 'n bietjie blending doen. Dis 'n sheriff stone in my black. Ek sien julle mooi wys hoe doen ons dit. Ek gaan hom net gou-gou hierdie 'n bietjie afskuur want dit is my baie grof. Ek wil hê moet hy gladder wees. Anderster wanneer hy so kyk goedjies uitstaan, dan baie keer wat gebeur is, dit gaan sit daar bo-op en dan gaan hy nie mooi op die stensel nie. So dit is wat ek gaan doen. En sien julle daar? Daar is my kassie. Die een wat ek vir julle op Facebook gesit het. Ek is absoluut in love met my kas. Ek dink hy lyk freaking awesome. Hierdie is die deur,
daai, het ek 'n deur wat ek gedoen het al, wat ek geolie verf het. Agter die hoekie sien julle vir JJ. JJ skree gewoonlik vir my so. Maar kom ons hoop hy is vandag stil. Ja, hy verdra meestal van die tyd. Nou en dan, wil hy nie. So, anyway, het is lente julle, is lekker warm. Skies, ek het my ooste kleren aan. Want, ja, ek is een morsige verwer, so ek mors op alles. Julle kan maar sien hoe ek my lappie. Sien hoe ek my lappie. So, kom ons begin. Stuinwas. Ek dink die stuinwas van een mooi cementkleertje, saam met die sheriff stuin. Bietjie verweer wees en alles. En as jy sien, ek maak my blikkies toe met leidrek. Van die verf word droog en dan gaan plak hierdie deksel op, nee. Gaan plak vast op daai borrelkie. En jy sikkel jou olie af om af te kry. So jy moet soos 'n skroedraaier of iets gebruik. So ek gebruik dit. Anyway, kom ons begin. So jy verf nou bo oor alles, nee. Oor jou stensel met julle pot. Maak seker wanneer jy verf om jou borsel so bietjie te rol, want dan kry jy dit oralster in die hoekietjies in van jou stensel. Want wanneer jy hom nou gaan blend of weight washing. Ek dink ek gaan vir julle vandag bietjie weight washing doen. Soos wat ek gedoen het met daai kassie wat daar in die hoekie staan. Ek love koffie. As ek honger is, drink ek koffie. As ek dors is, drink ek koffie. Ek is 'n regte koffiepens. Seker nie die gesondste ding nie. Maar in elk geval. Ons almal moet lewe. OK. Vers jy dit maar net so oor. Sien hy het 'n lekker tekstuur, né? Kyk hom. Hierdie texture paste het 'n baie lekker tekstuur gemaak. So, nou verf jy nou maar net die hele pot. As hy, eerste laag is geverf. So hy is nou mooi grys, so het ek oor alles geverf. En ek kan nou nie mooi sien, maar het nog een redelike tekstuur. Ek dink nie ek gaan om die tweede laag verf nie, ek hou nogal van die wit kleur wat daar deurkom. So dat ek kan sien, is bietjie moeilik. Maar anyway ja, kyk net hier so lekker tekstuur het hy. Ek het actually gehoop hierdie gaan weggaan. Dit het toe nou nie. Ek het gedog het gaan doodgaan met die textured paste wat ek opgesit het. Sal hom verf en dan gaan ek kyk wat gaan ons daar so doen. Nou ja, as jy weight washing doen, hierdie verf is nou eintlik baie droog, nee. Dis lekkerder om die weight washing te doen wanneer jy nog 'n laag grip seal oorgeverf het. So, ek gaan 'n laag grip seal oor hom verf. Want dan gaan ek my blending makkeliker kan doen. Op hierdie stadium is dit baie hakkerig en is baie grof. Want chalk paint is mos maar 'n bietjie grof, né? Dit grip seal, né? Is seker my beste pel, regtig hoor. Grip seal. Jy koop dit by Builders Warehouse of by Chamberlain's. Chamberlain's is my partykeer 'n bietjie goedkoper, maar dit maak nie saak nie. En ek gebruik die kleur. Jy kry dit in verskillende kleure. So as jy 'n houtprojekkie het en jy wil dit buitekant hê, soos dis hoekom ek hierdie nou hier op verf, want ek wil nie hierdie pot moet lelik word na die eerste reënval nie of die eerste donderstorm whatever nie. So ek dis hoekom ek 'n grip seal gaan boorverf en hy maak hom nou gladder ook vir wanneer ons wet washing gaan doen. Maar wanneer jy hout buitekant wil behandel. Behandel dit met grip seal. Julle, hierdie goed is amazing. It's genuine amazing. Ek gebruik dit, vandat ek dit agtergekom het, nee, gebruik ek dit op freaking seker elke liewe dingetjie wat ek doen. Alle pootjies. Ek het 'n klomp pootjies wat ek nou al gemaak het. Julle kan sien daar agter staan 'n groen pot.
Maar is een plastic groen pot. Groen plastic pot, soos hierdie plastic pot was. Het ek hom met chocopaintse verf geblend. En toe het ek een positieve vlinderkie daarop gestensel. En een bykie gilders weks gegeen. Maar ek het hom geverf, julle. Excuse, ek bykie valbe in. Ek het hom geverf met een laag gripsiel oor. En ek kan julle waar word, kyk hier so. Jy kan vir hom krap, kyk al, kyk al. Vir hom krap, daar sal nie een stikkie verf afkom nie. So, amazing product, prachtige amazing product. Nou ja, ons begin met ons gripsiel. Besluit om stenselwerk te doen. Ek dink het gaan mooi lyk so onder elk een van hulle se prentjies. Dit gaan hom net so bietjie definieer, bietjie iets anders te gee eintlik so. Ek het my konnis adhesief hierso. En dan het ek hom nou geplak. Ek het sommer hierdie lintjie gebruik as 'n guide en dan trek jy hom net af. Jy gaan sien hy staan nou onder op. So begin bo. Trek jou gom of jou adhesief af. Of jou plaster of Paris, of wat jy ook al gebruik is fijn. Vul hom op, trek hom af, en dan druk jy hom vast onder, so, en dan druk jy na jou gom nou daar in ook, jou plaster of Paris, Tytex, wat jy ook al gebruik. Sy, dan haal jy hom af. En voilà, dat was jy stensakkie. So ja, ek denk dit gaan nogal nice werk saam met die rest van die pot. Ek moet hulle ook nou grys verf. Weereens kry dit in al die greefiekies. Het ons wil hy met die diepte gee, nee. En dan vat jy nou jou wake up. Excuse, ek is altyd besig met die kwas in my mond. Ek het nie genoeg hande nie. Hou maar vir jou twee uit. Dan vat jy nou jou wet wat. Vou hom mooi. So. En dan vee jy oor dit. Daar gaan sit dit vast. Dit is die effek wat ons wil hê. Thank you.
Dus die pot lijk. Sê julle. Ek sit nou vir julle foto's op. So moet nog nie weggaan nie asseblief. Wag vir die foto's om te kyk hoe hierdie pot op die einde van die dag uitgekom. Dankie dat julle my gejoin het. Maar wag vir die foto's. Bye.